Vader, ek kom na U toe in die wonderlike naam van Jesus Christus vanoggend. Baie, baie dankie, Vader, dat U ons deur nog 'n week gedra het. Vir party was dit 'n kort week, vir ander was dit 'n gewone 5-dag week. Vader, maar dankie vir U hand oor elkeen van ons. Dankie, Here, dat ons weet, Vader, U was en is met ons. Here, ek bid vir my boetie en sissa, vir hulle wat vandag werk, Here, bid ek dat U asseblief hulle sal seën met 'n suksesvolle dag. Vader, ek bid dat hulle krag en wysheid sal hê in hulle arbeid, asseblief, Here. Vader, vir die wat by die huis is, bid ek dat U asseblief hulle met 'n goeie dag sal seën. Vader, my gebed is dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees, Here. Mag hulle vreugde en vrede daaruit baat, in Jesus Christus naam. Vir die wat nou regmaak om te gaan rus, liewe Here, na lasnag se werk, bid ek, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry, verfris en versterk sal opstaan wanneer hulle volgende skof weer later begin, asseblief, Here. Vader, ek bid vir hierdie naweek wat voorlê. Ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa wat die voorreg het om te kan gaan rus, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry en uitgerus sal wees wanneer die nuwe week weer begin. Ek bid dat hulle sal kan ontspan. Liewe Here, vir die wat werk, vra ek, Here, dat hulle versterk sal wees, dat hulle krag en wysheid sal hê in hulle arbeid en hulle beste sal doen en gee. Asseblief, Here, vir die aande wat voorlê, Here, vanaand en die aande van die naweek, vra ek dat U asseblief elke boetie en sissa sal seën met goeie rus vir hulle wat kan gaan slaap. Ek bid dat hulle sal onder die hand van kalmte wees, Here, en dat daar rustigheid sal wees in hulle harte en in hulle gemoed, ook so in hulle gedagtes, sodat hulle drome vol blydskap kan wees. Ek bid, liewe Here, vir die wat werk in hierdie aande. Here, seën vir hulle met krag. Seën vir hulle, Here, dat hulle versterk sal wees, dat hulle hulle beste sal doen en gee, en liewe Here, dat hulle uithou vermoë en deursettingsvermoë sal hê. Vader, vir Sondag se dienste bid ek dat U asseblief elke byeenkoms sal seën, elke kerkbyeenkoms. Vader, mag dit onder die hand van Jesus wees. Mag elke prediker gevul wees met 'n woord wat harte aanraak. Ek bid, liewe Here, vir die aanbiddingsspanne, dat die klanke wat van hulle monde en lippe afkomstig is, 'n soete geur sal loslaat. En vir elke een wat 'n diensplig het in en om die kerk, om seker te maak die diens loop vlot, bid ek, Here, vir U hand van seën oor hulle. Vader, ek bid waar daar enige aktiwiteite is wat vanaand plaasvind by kerke, waar daar dalk selgroepe is en jeuggroepe wat by mekaar kom. Liewe Here, mag U teenwoordigheid hulle ook met hulle wees, en ek bid in Jesus Christus naam vir U hand oor elkeen. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sissa deur hierdie dag en naweek. Ek bid dat U hulle sal veilig hou in die aande, en ek vra vir U kosbare bloed oor elke kerkdiens Sondag. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.